Terwyl ek nou hierdie video opneem, is ons in load shedding. So as hierdie beeld nie baie duidelik is nie, vaar ek om verskoning. Maar ons staan 'n paar dae ook voor Kersfees en ja, ek weet daar's baie mense wat kapsie teen en neem daar teen oor die datum en so voort. Maar tog moet ons in erkenning kom dat Jesus wel na hierdie aarde toe gekom het. Staan net vir 'n oomblik stil. Vergeet van die datums, vergeet van die dogma rondom dit. En besef net hierdie groot gedagte dat die koning van die konings na hierdie aarde toe gekom het vir my en vir jou. En daar was mense toe dit gebeur het wat dit in aanmerking geneem het wat nie eens veronderstel was om het te raak gesien het. En dit was die wyse manne. Wyse manne was mense wat nie eens van daardie land was waar Jesus gebore was nie. Maar hulle het gesien, daar is 'n koning wat gebore is. En hulle het daai reis geneem om tot by daardie land uit te kom. Dink net hoe lank het hulle moes geneem het om by daardie land te kom en waar Jesus was aan hom die erkenning te gee as die koning van die konings. En ek wil gou vir jou dit lees. In Matteus 2 vers 11. En die stuk praat nou hierso van die wyse manne. So dit was die mense wat kon sien die tekens in die natuur dat daar koning is. Toe hulle in die huis ingaan, sien hulle die kindjie by Maria, sy ma. En hulle val voor hom neer en aanbid hom. Toe maak hulle kussies met kosbaarhede oop en gee aan hom geskenke van goud, wierook en mirre. Ek wil net weer hierdie beklemtoon. Toe hulle hom sien, val hulle voor hom neer en aanbid hom. Vraag wat ek van jou wil vra. Jy sien, ons val neer, ons kniel baie keer voor baie goed in ons lewens. Baie keer val ons neer voor die God van geld, val ons neer voor die God van sport, val ons neer voor die God van tyd, val ons neer voor die God van self, en so voort. Maar wanneer laas het jy die moed gehad om weer tyd te kry om by die krip te kniel? Om net weer Jesus Christus as die koning in erkenning te neem, ongeag van die tyd, ongeag van die plek, maar dat dit wel plaasgevind het, kan ek en jy nie met mekaar stry nie. Dat die koning van die konings na hierdie aarde toe gekom het, kan ons nie stry daaroor nie, want dit het gebeur. En ek wil vir jou vra, wanneer laas het jy die moed wanneer laas het jy weer die moed om hierdie tyd, kom ons sê gebruik hierdie tyd, want dit is 'n tyd waar ons bietjie afskaal met baie ander goed, om net weer seker te maak by watter plek ek my knie buig. Nou, buig ek my knie by die krip, by die koning van die konings, en om 'n erkenning te bring vir wie en wat hy is. So Kersfees is weer opnuut 'n spesiale nooityd wat vir my en vir jou nooi om weer te kom kniel by Jesus. Wil jy nie weer jou knie buig by Jesus nie? Ongeag hoe gebroken jy is, hoe vol sonde jy is, hy nooi vir my en vir jou. Want dit is juist vir gebroken, vol mense wat verkeerd leef, wat skaam is, wat dink daar's geen hoop nie. Vir hulle het Jesus juist na hierdie wêreld gekom. Vir hulle het hy juist aan die kruis gesterf, en vir elke gebrokenheid en sonde dit op hom geneem. Maar die erkenning is daar dat hierdie koning na hierdie aarde toe gekom het. En dit is waarna toe ons hierdie feestyd moet mink. Nie na al die geskenke en die liggies en al hierdie soort van dinge en die tyd en whatever nie. Kom ons neem hierdie tyd in erkenning. Kom ons gebruik dit of dit 'n verkeerde tyd bepaling is, maak nie saakie. Elke dag moet 'n bepaling wees dat ons Jesus erken in ons lewens. Elke dag moet ons die knie buig voor Jesus Christus as die koning van die konings. Want hy het gekom vir mense soos jy en ek, wat nie altyd alles
reg doen nie. Ons maak foute. Ons leef verkeerd. Ons maak verkeerde besluite. Miskien is juist 2022 'n jaar wat net nie vir jou uitgewerk het nie. Miskien is dit juist waar jy jou knie gebuig het voor ander goed, waar jy jou knie moes gebuig het voor Jesus Christus. Kom, gebuig nou hierdie tyd om weer net stil te raak en hom in erkenning te neem, sodat hy weer ere plek in jou lewe kan neem, sodat hy weer vir jou vervoer die rigting kan gee, sodat jy weer kan ons kniel by die koning van die konings. As hierdie wyse manne soveel moeite kon gedoen het en voor hom neergeval het, 'n babietjie wat in 'n krib lê en hom in erkenning kon neem as die koning van die konings. Ons wat weet wie hy is, ons wat verstaan wie hy is, hoeveel te meer kan ek en jy nie op 'n plek kom waar ons die knie buig voor hom nie. Hierdie is juist 'n feestyd waar ons Christus se koms vier en ons voor sy voete kan kniel, omdat hy die Messias is. Geen ander God, wat sogenaamde God, wat na hierdie wêreld toe gekom het, is die Messias. Geen ander Messias, ek wil dit in aanhalingstekens sit, wat gaan kom, is die ware Messias nie. Jesus Christus, wat na hierdie wêreld toe gekom het, is die ware Messias. En ons het die geleentheid, juist nou, om aan hom al die eer en lof en aanbidding te gee. En werklik waar, hom die ere plek in ons harte te gee. Miskien moet jy die geleentheid kry, dat hy in jou lewe gebore kan word, sodat hy gestalte kan, en kan kom, vir wie en wat hy werklik is. Ek wil jou uitnooi, met hierdie eenvoudige versoek, wil jy nie weer op nie voor hom in hierdie tyd kom en by hom kom kniel nie? Wil jy nie weer jouself verootmoedig en die groot paad, die groot wees, die voltaan op los om by hom te kniel nie? Miskien is jy skaam. Miskien voel jy dat jy nie goed genoeg is nie. Miskien voel jy dat God jou nie wil aanvaar nie, want jy is so vol foute en dinge. Ongeag wie en wat jy is, ongeag wat jy in hierdie lewe doen, hierdie koning het uit die wêreld toe gekom, sodat wanneer ons hom in erkenning bring, hy ons vry maak van alle sondes, van alle foute, van alle probleme wat ons ondervind, wat ons skei van hom af, wat ons skei van die lewe af. En hy nooi vir jou en vir my juist in hierdie tyd om te kom kniel en net om in erkenning te neem. En wanneer ons hom in erkenning neem, lig hy ons op. Lig hy ons op en hy gee vir ons 'n nuwe lewe. Hy gee ons 'n nuwe toekoms. Hy gee ons 'n nuwe naam. Want die naam wat ons dra is vol foute en probleme. Maar die naam wat hy vir ons gee is in hom perfek. In hom vol lewe, vol vryheid, vol liefde. Mag die Here jou in hierdie tyd van Kersfees weer opnuut tot 'n besef kom dat ek my knie voor hom sal buig. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie geleentheid kan gebruik om voor u te buig, om voor u erkenning te kom wie en wat u is, as die koning van die konings, dat op 'n dag in die geskiedenis van hierdie wêreld het 'n koning van die konings in die vorm van 'n kind in hierdie wêreld ingekom, sodat hy vir ons verlossing, vryheid en vrede kan bring. Nou sê vir jy baie dankie in Jesus naam. Amen.